Goeiedag en welkom by Inspireer. Ons praat hierdie week oor die tema raadvat vriende. En Salomo kom leer ons dat yster slyp yster. So slyp ons mekaar. En dis een van die redes vir vriendskap, dat ons mekaar kan slyp. En vir hierdie een rede, dat ek en jy kan uitkom by God se perfekte plan vir ons lewens. Aan die begin verwys God na homself, na ons, en ek glo dit verwys na die drie eenheid, Vader, Seun en Heilige Gees. So as God in 'n span saamwerk, wie is ek en jy om lewe anders te doen? So ons het mense in ons lewens nodig. Ek glo daai mense het nodig om ons beste belang op die hart te dra, nodig om vir ons lief te wees, nodig om vir ons uit te kyk. Maar uiteindelik is ons daar ook om mekaar te slyp, om aan mekaar te skaaf, mekaar te skuur. Partykeer is daai proses nie lekker nie, is partykeer ongemaklik. Maar dit het die doelwit. Dit het ten doel dat ek en jy uitkom by God se meesterplan vir ons lewens. So wanneer daai vriend, vriendin dalk besig is om my en jou te irriteer, is dit dalk net moontlik God wat besig is om ons te slyp, om meer na sy beeld te lyk, om meer te lyk, te wees, te dink, op te tree, te praat soos Jesus. Mag ons nie vriende misken in ons lewens nie. Mag ons hulle koester en mag ons die waarde ontdek van vriende wat mekaar slyp vir een rede, sodat ons meer soos Jesus kan lyk. Bless jou.